Ek het vir julle vertel dat een van die boere het vir ons twee lammers geskenk om op die 10de December 'n gemeente braaivleis te hou, want hy het gesê dit is sy eerste vrugte van sy eerste oes na die droogte. En weet julle, ons het daar soveel goodwill, as ek dit so kan noem, van Watervoort gemeente af. En ons het hulle so 2 jaar gelede gesien met so 'n skoenboks kers bederfpakkie. So ek wil vir julle regtig vir aanmoedig om dit te doen. Kyk, hulle wil, as ons 'n bazaar of 'n ding hou, wil hulle omtrent almal afkom hiernatoe om saam met ons om net 'n tyd te kan spandeer. Net hulle waardering vir ons gemeente wat hulle in die droogte tyd so mooi ondersteun het te help en gehelp het, dat hulle wil som net kom dankie sê, iets kom bydra tot die bazaar. Maar ek wil hê dat ons sommer hierdie jaar weer iets spesiaals vir hulle sit. En gelukkig is ons nou nie vroom genoeg hier, so hulle was so dankbaar vir 'n goeie bottel wyn of wat ook al in daai skoenbokse en saam met die lekker ander bederfpakkies om net vir ons te sê ons gee om vir hulle en hulle is vir ons ook belangrik. So ek daag julle uit, dis 20 pakkies wat skoenbokse wat ons moet volmaak. Kom ons kyk hoe om dit te doen en hulle regtig waar te seën. Julle vanoggend se tema natuurlik soos ook in die nuusbrief is die hele vraag oor leef ons regtig waar in 'n moderne tyd afhanklik van die Here, of doen ons maar ons eie ding op ons eie manier en ons bely maar net dat ons dien die Here. En een van die mooi psalms wat vir ons 'n bietjie hiermee help is natuurlik Psalm 124 wat ons nou gaan lees. Maar ek wil vir julle vra, wie van julle toe julle jonk was het voeltjies met 'n wip probeer vang? Veral hierdie ene. Ja, dit is veral die ouer generasie wat toe hulle jonk was. Ek dink vandag se jonger generasie met al die selfone en goed, sal 'n fotootjie neem, maar hulle sal hom nie so kan vang nie. Ek kan nou vir julle sê, ek het dit baie probeer doen, maar ek was nie verskriklik suksesvol gewees nie. Om een of ander rede, of daai as ek daai stokkie uitgetrek het, het hy te stadig toegeval, ek kon hom te hoog gebalanseer. Ek was nooit 'n goeie voëlvanger gewees nie. En vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor een van die metafore in Psalm 124. Weet julle, ons dink altyd dat daar's twee goed wat teenoor mekaar staan om afhanklik van die Here te lewe versus dat ons geloof is vir ons 'n versekeringspolis teen teëspoed. En ons het al op 'n stadium gesê, maar dit is nie 'n versekeringspolis teen teëspoed nie. En miskien gaan ek dit vandag anders stel, want ons sê slegte dinge gebeur ook met gelowiges. Dis die realiteit. Ek dink ons almal kan stories daarvan vertel. En nou moet ons vandag probeer die vraag antwoord, maar hoe gaan hierdie twee goeders in mekaar pas? Is daar 'n manier wat hulle in mekaar kan pas? En ek hoop dat ons kan, want Psalm 124 help vir ons daarmee. So ek gaan dit vir ons lees en dan gaan ons so 'n bietjie gesels daaroor. Psalm 124: As die Here ons nie gehelp het nie, 'n pelgrimslied van Dawid. As die Here ons nie gehelp het nie, dit moet Israel bely. As die Here ons nie gehelp het toe die mense ons aangeval het nie, dan het hulle ons lewendig verslind toe hulle woede teen ons ontvlam het. Dan het die waters ons weggespoel en die vloed ons oorweldig en dan het die skuimende waters ons oorweldig. Aan die Here kom die lof toe. Hy het nie toegelaat dat ons hulle prooi word nie. Ons is bevry soos 'n voël uit die wip van 'n voëlvanger. Die wip het gebreek en ons was vry. Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. En julle natuurlik, daai laaste sin, ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het, is 'n ekko uit Psalm 121. En as jy in een van die hoofstroomkerke groot geword het, dan sou jy baie keer gehoor het hoe die dominee 'n diens begin met te sê, ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. En Psalm 124 se laaste versie kom ekko dit weer. En Psalm 121 is ook 'n pelgrims psalm. So kom ons begin deur vir mekaar te sê, wat beteken dit as daar aan die begin van 'n psalm staan, dis 'n pelgrimslied? Wat was die pelgrimsliedere?
Nou die pelgrimsliedere is 15 psalms, van psalm 120 tot psalm 134, wat gesing was wanneer die Israëlieten op pelgrims was. Nou wanneer was hulle pelgrims geweest? Soos wat julle weet, het die Jode hele paar feeste gehad in 'n jaar, en die hoofsetel van hulle geloof was natuurlik die tempel in Jerusalem. En die van julle wat al die voorreg gehad het om Israel te wees, sal weet, dat Israel is nie 'n plat landjie nie. Ek dink nie, daar was ooit 'n vet Jood gewees in Jesus se tyd nie, want hulle het regtig op berge en dale kon sing, want dit was net, dit is net heuwelagtig. So, maar die heuwels het ook gemaak dat die paadjies het gewoonlik dan deur klowe gegaan van een dorpie na ander dorpie, en dit was dan die ideale tyd waar mense hulle kon voorlê, diewe en rowers hulle kon voorlê. Dink byvoorbeeld aan die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. En die pelgrims moes altyd in groepies dan beweeg om veilig te wees, want as jy in 'n enkeling beweeg, as jy alleen beweeg het, dan was jy 'n oop teiken vir rowers gewees. En so het hulle hierdie bundel liedere, want dis op die ou einde gesing, het hulle gesing, en die sang, die liedere is 'n groot kultuur vir die Jode gewees. Ek sit altyd en luister as vir Engelse sokker, hoe hy Engelse toeskouers sing. Dis 'n kultuur, ons Afrikaners het nie eintlik so verskriklike singkultuur nie. Al wat ons sing is, hier kom die bokke, en dit kan ons daarom goed doen, en ook nie eers altyd nie. Maar so die Jode hierdie liedere gesing, wanneer hulle van waar af hulle ook al, van wat se dorpie hulle ook al gekom het, beweeg het nou na Jerusalem toe, in die tempel. En wanneer hulle dan in die tempel kom, daar was 'n paar psalms, ek dink psalm 122, psalm 124, wat hulle dan gesing het as hulle in Jerusalem was, en hulle kyk terug, en sien maar die Here het hulle beskerm op hierdie pad, en hulle is veilig. En dis waar die pelgrimsliedere kom, so 'n klomp van die pelgrimsliedere sal sê, Here, beskerm ons, bewaar ons van die onheil, en dan het hy hierdie dank of lofpsalms wat sê, Here, nou dat ons terugkyk en hier in die poorte van Jerusalem by die tempel staan, kan ons sien, maar U het ons veilig bewaar. Julle, daar is twee keer wat die woordjie as gebruik word. As die Here ons nie gehelp het, is elke keer. Nou julle, daai as is 'n baie belangrike woord. Wie van julle weet so 'n bietjie iets van wiskunde af? Steek net hande op. OK. Julle het gesien dat ek nie my hand opgesteek het nie. Wie van julle weet so ietsie van rekenaarprogrammering af? OK. Nou gaan ek iets sê wat ek nie regtig verstaan nie, maar wat die waarheid is. Die as is 'n voorwaardelike stelling of kondisie. En in rekenaarkodering selfs in wiskunde, jy kry daai formule in Excel spreadsheet wat ek kan so 'n bietjie onder die knietjie, is dit if then, dit is as iets aan hierdie kondisie voldoen, sal dit so wees. As dit so is, dan is dit so. En dis presies wat ons in hierdie psalm kry, ons kry 'n voorwaardelike kondisie. As die Here ons nie gehelp het nie, dan was ons in ons glory ingewees, die kort Afrikaanse weergawe. As die Here ons nie gehelp het nie. So wanneer ek terugkyk, sê ek, as die Here my nie gehelp het nie, dan was ons in groot moeilikheid gewees. En dis waarom hulle dan hierdie pelgrimslied by die aankoms in die tempel van Jerusalem gesit het. Want hulle het teruggekyk, hulle het deur soveel klowe geloop, wat moontlik rowers kon inhou. En hulle het veilig aangekom, en nou kom hierdie, ek wil amper sê, kom hierdie psalm wat hulle gesing het, dan as 'n belydenis, dat die Here het hulle beskerm op die pad, maar ook as 'n getuienis, want dit het gebeur, hierdie psalm het gebeur, wanneer hulle terugkyk, op die roete en sien, maar die Here het hulle beskerm. En weet julle, ons gaan nou 'n bietjie daaroor gesels, en dit is ook belangrik vir ons om soms net terug te kyk na ons lewe.
Want baie keer as ons in die moeilike situasie is, as ons op die pad tussen die klowe is, beleef ons nie altyd hoe die Here vir ons beskerm nie. Maar wanneer ons veilig is en wanneer daar nie probleme is nie, en ons kyk 'n bietjie terug en ons kyk na die moeilike tye in ons lewe, daar waar dit nie plain sailing was nie, daar waar ek storms gehad het, by die werk, gebroke verhoudings, noem dit maar op wat dit kan wees. En ek kyk terug en ek kyk waar ek vandag is, dan kan ek sê, as die Here ons nie gehelp het die deur nie, dan was ons in die moeilikheid gewees. So dit is selfs vir ons vandag nog 'n wonderlike psalm. Ons pelgrimsreis lyk net anders as die Joodse pelgrimsreise, maar dit is nog steeds 'n pelgrimsreis. Ons lewe soms en miskien sit jy vandag in 'n moeilike situasie. Dan wil hierdie psalm jou kom bemoedig deur te sê, Jode oor jou, en hulle het oor millenniums wat hulle al hierdie lied sing, wanneer hulle terugkyk na hulle lewe, dat hulle kan getuig om te sê, maar as die Here ons nie gehelp het nie, dan was ons in groot moeilikheid. En daai groot moeilikheid, daai moeilikheid wat eintlik tot hulle dood sou lei, word deur twee metafore in hierdie psalm aangedui, wat letterlik die grootsheid wil aandui. Die eerste een lees ons van in vers 4, van water wat op jou afkom, soos 'n tsunami. Nou, die van julle wat in ons platteland groot geraak het, sal weet dat die rivierloope is oor die algemeen droog, totdat daar 'n harde by waterval. En dan kom hy rivierloop af, en hy vat alles saam met hom, en binne 30 minute is hy verby. Nou, hulle noem dit wadies, W-A-D-I, wadies in Israel, is hierdie klowe met hierdie droë rivierlope, en Israel is droër as die Karoo en sy op sy droogste. En wanneer daar 'n groot reën bykom, dan kom hierdie strome af en dit oorweldig, dit vat alles saam. Jy staan nie 'n kans teen daardie water nie. Soos wat 'n mens by die see nie 'n kans sou staan teen 'n tsunami nie, staan jy geen kans teen hierdie water wat jou wil oorweldig het. So kom Dawid en hy kom beskryf hoe ernstig dit is as die Here nie sou gehelp het nie, dan sou hulle regtig waar in hulle glory ingewees het, want die water sou hulle weggespoel het. Die tweede ene is die metafoor van die voëlvanger, van die voëlvanger wat ons in vers 7 kry. Want die wip van 'n voëlvanger, as jy eers daarin is, kan jy nie daar uit nie. En dan kom sê hierdie psalm, maar die Here red ons van 'n gewisse dood. Die Here red ons. Die stroom het ons nie oorweldig nie. Hy breek die voëlvanger se nek. Die wip wat vir ons gestel is, lees ons in vers 7b. Die Here is die een wat vir ons red. En daarom, en dit is waarom dit nie net 'n belydenis is nie, maar ook 'n getuienis psalm is, want dan sê hulle, die Here kan ons lof en ons aanbidding ontvang. En dis wat ons in vers 6 en vers 8 lees. Hierdie belydenis, my hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Weet julle dat hierdie psalm resoneer so mooi met ook 'n gedeelte in Romeine 8, daarvan 'n vers 31 wat vir ons sê, wat sal ons dan hiervan sê? Daar is 'n klomp goed gelys wat jou voor vers 31 wat vir jou moeilikheid kan bring. Dan sê, wat sal ons dan hiervoor sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Wat wil hierdie psalm vir ons hierso vandag in 2023 kom leer? Presies dieselfde as wat dit die Jode op hulle pelgrimstogte wou leer, om te sê, om terug te kyk na jou lewe en God se beskerming raak te sien. En dan kom ons by die vraag oor, maar as ons dit kan bely, dat ons God se beskerming in ons lewe kan raak sien, wat dan van die feit dat slegte dinge soms met gelowiges gebeur? Miskien het jy iets slegs in jou eie lewe gevoer, dan is mos ons geloof nie 'n versekering polis teen teëspoed nie. Maar het jy al ooit gedink oor die stelling, waaroor gaan 'n versekeringspolis? 'N versekeringspolis, en dis die ander kant van die munt wat ek vandag vir julle wil skets, 'n versekeringspolis
honoreer jy of honoreer 'n firma wanneer jy moeilikheid gehad het? Dit kom in spel wanneer daar drama is of diefstal of wat ook al, dan kom 'n versekeringspolis om te restoreer dit wat verkeerd is. En wanneer ons so daarna kyk, dan wil ek hier dat ons sien, ja, gelowiges gaan deur moeilike tye. Hulle is nie, ons lewende gebroke wêreld, ons is nie gevrywaar van moeilike tye nie. Partykeer gryp God direk in ons lewens in en dit is wonderlik. Maar somtyds laat hy ons deur die moeilike tye gaan, om watter rede hy in sy soewereine wil ook besluit, somtyds om karakter te vorm, somtyds om ons nader aan hom te trek. Daar is honderde redes, wat ons sou gee, waarom gelowige soms deur moeilike tye gaan. As ek vir julle een voorbeeld, ek het sommer 'n klomp voorbeelde wat ek net uit my eie lewe kan noem, maar as ek vir julle een voorbeeld kan noem, Faros sou nie bestaan het vandag, as ek nie deur moeilike tye gegaan het nie. Dan het hierdie gemeente nie bestaan nie. Dan het hierdie geloofsfamilie nie bestaan nie. Dis een voorbeeld. Ek het vir julle verlede week vertel hoe die Here my haas op by Golden Gate by afgronde beskerm het. Dat hoe ek letterlik in die dag toe ek jong was, was daar mos nog nie al die smart reëlings nie, gespring het. En toe ek land, toes daai afgrond net voor my. 30 cm verder en ek het geval soos 'n hoender wat jy kan vlieg. Die Here, en so kan ek vir julle voorbeelde noem net uit my persoonlike lewe. Ek dink elkeen van ons, as ons eerlik is, maar dan moet ons die vermoë om terug te kyk en te sien dat in die moeilike tye waardeur ons is, gesondheid, siekte, werksprobleme, verhoudingsprobleme, noem dit maar op, finansiële probleme, as jy terugkyk, kan jy sien, en kan jy die belydenis maak, as die Here my nie hierdeur gehelp het nie, dan het ek dit nie gemaak nie. En wanneer ons so daarna kyk, dan kan ons die volgende sê, want wanneer ons dit bely, dan bely ons afhanklikheid, dat ons is totaal afhanklik van die Here. En dan kan ons sê, maar ons verhouding met die Here, is 'n versekeringspolis teen teëspoed, wanneer ons in afhanklikheid van die Here leef. Want dan kan ons terugkyk en sien, toe die teëspoed my getref het, het die Here my daardeur gedra. Daar was tye waar ek nie 'n lig in die tonnel gesien het nie, maar die Here het my daardeur gedra. Dan is ons geloof versekeringspolis teen teëspoed, maar dan moet ons in afhanklikheid van die Here leef. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die woord, dankie vir hierdie wonderlike pelgrims lied wat in die tempelpoorte gesing is, waar Jode getuig het, hierdie voorwaardelike kondisie of klausule, as die Here ons nie gehelp het nie, dan het ons dit nie gemaak nie. Maar nou het die Here ons gehelp, en daarom het ons dit gemaak. En Here, daarom wil ons dit ook vandag as 'n geloofsbelydenis erken en sê. Wanneer ons terugkyk na ons lewens, ons kyk terug soms na die moeilike tye waardeur ons is, en hier staan ons vandag, kan ons ook nie anders as om te bely nie. As die Here ons nie tot hier toe gehelp het nie, dan het ons dit nie gemaak nie. Maar nou het ons dit gemaak, want die Here het ons tot hier toe gehelp. En daarom, Vader, aan U kom al die lof en die eer en die aanbidding toe. Here, U verdien om ons lof te ontvang, want U is betrokke in elkeen van ons se lewens. Mag ons die sensitiewe oë hê om raak te sien waarheen ons lewens besig is. Dankie vir die woord vandag, seën vir ons ook verder, wanneer ons ook hierdie dag binne gaan, in Jesus se naam. Amen. Julle, kom ons ontvang die seën van die Here. Daar is ons altyd nog 'n bietjie koffie om kuier lekker saam. Ons en dan gaan geniet ons die res van hierdie wonderlike dag. Kom ons staan vir die seën van die Here. Die Here sal vir julle seën en vir julle beskerm.
Die Here sal tot julle redding verskyn en vir julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en vir elkeen van julle sy vrede kom gee. Amen.